Hoe doen ek hierdie uitgestelde beloning? Ons sê prioritiseer God se koninkryk. Nommer 2, jy ontsê jouself. En dis 'n besluit wat jy neem en daai besluit neem jy vooraf. Jy kan nie in die hitte van die stryd sê ek gaan dit nie doen nie. Nee, jy moet vooraf besluit, nee, ek gaan die Here eer in al my besluite en ek ontsê myself doelbewus. 1 Korintiërs 9 vers 24 tot 25 lees ons: "Weet julle nie dat atlete wat aan 'n wedloop deelneem, wel maar dat net een die prys ontvang nie, né? Nee, daar's net een ou wat eerste kom. Partykeer is al gelyk, maar dit gebeur nie as 'n reël nie. Hardloop dan so dat jy die prys kan wen." En dan gee hy 'n bynota. Hoe kry ek dit reg? Hy sê: "Almal wat aan die wedstryd deelneem, ontsê hulle self allerlei dinge." Ons maak te min van daai ontsê. Ontsê, weet julle wat beteken om te ontsê? Ontsê beteken ek vat dit nie. Ek kan dit vat, maar ek doen nie. Dawid was reeds as koning gesalf, ons het reeds hier gepraat. Dit is mos syne. Hy kon redeneer, dit is myne. As ek Saul nou hier doodmaak, maak ek 'n einde van dit. Kon hy dit doen? Hy kon. Wie van julle sou Dawid kwalik geneem het? Ek sou nie. As dit so in my Bybel gestaan het, ons sou nie eens geweet het van iets beter nie. Ek sou nie. Maar Dawid het 'n dieper bewussyn gehad van dis nie God se plan nie. Want hy het naby aan God gelewe en hy het gesê ek kan nie dit doen nie. Dis nie wat die Here wil hê nie. So dit het aan hom behoort, ja. Hy kon dit net gevat het, ja. Maar hy het nie, want hy het gewag op God se tydsberekening. Ek dink een van die groot goed hoekom ons sukkel om God se tydsberekening te beoordeel, is omdat ons nie naby genoeg aan God lewe nie. Sê, hoe sal ek weet? Hoe sal ek weet is die regte tyd? Wel, kom ek sê vir jou hoe jy weet dit is nie die regte tyd nie. Wanneer jy ding gretig wil hê. Wanneer ek voel, ek wil dit hê. Ek wil dit hê. Wie van julle kry ook daai gevoel? Ek wil dit hê. Ag, julle jok. Ek wil dit hê en ek wil dit en ek kan dit nou vat. Dis hoe jy weet die Here wil dit nie vir jou gee nie. Dis hoe jy dit weet. OK? Nou sê, maar hoe gaan ek dan weet? Jy sal weet as jy naby die Here leef. Jy gaan weet, hier is nou die regte ding. Dis die tyd. Die tyd het aangebreek. En hoe die Here dit aan jou gaan wys, gaan in jou verhouding uitspeel wanneer die regte tyd daarvoor is. Maar daai ding is nie vir my om te vat nie, dis vir die Here om te gee. So, 'n atleet ontsê om baie dinge. 'n Atleet ontsê om daai. Paulus vergelyk my en jou met 'n atleet. So ons moet onsself ontsê. 'n Atleet volg 'n sekere dieet. Ek het 'n goeie vriend gehad wat nou onlangs daai Cape Cycle Tour, hulle naam is mos nou verander, het ek kom ry. En hy het my vooraf gesê, hy het my gesê: "Johan, ek is jammer dat ek so voorbarig is, maar ek kan nie hierdie goed eet nie. Want ek ry die fietswedry. Jy moet vir my hierdie kos gee. As jy dit vir my kan gee, dan bring ek my eie saam. Dan eet ek ouds vir aandete, maar dis ok. Ek kan nie, dis wat ek nodig het om te eet." En dit is my mooi dat hierdie ou baie gedissiplineerd is, want hy is gefokus op wat hy moet doen. 'n Atleet volg 'n dieet. Hy volg 'n program. Ek kan nie by die marathon net opdaag en sê: "Ouens, gaan ons om hardloop. Wie saam met my ons hardloop?" Nee, jy het 'n program, jy berei voor en net so, jy betaal die prys. Jy betaal die prys daarin dat jy 6:00 in die oggend in die reën gaan hardloop. En jy gaan hardloop optraanes, want jy weet, jy gaan optraan hardloop of jy hardloop aftraanes, want jy weet jy gaan aftraanes hardloop. En julle kan sien, ek weet nie waarvan ek praat nie. Maar ek sien genoeg mense wat se karre stikkend is, wat langs die pad draf elke sonoggend. En dan kry jy hulle draf die kerk toe nie. Maar hulle betaal die prys en wat doen hulle? Hulle almal droom om die prys te wen. Almal droom om die prys te wen. As jy tyd het, dan wil jy jou tyd verbeter. Almal droom dit. 'N Atleet stel vir ons die voorbeeld. Paulus stel vir ons die voorbeeld. Hy sê: "En om dit reg te kry, moet ek my sekere goed ontsê." Nou daar's twee kante van ons sê. Die eerste kant is daar sekere dinge waarop ek wag wat ek net nie nou vat nie. Ek vat dit net nie nou nie. Daar gaan 'n tyd kom wat ek dit gaan kry. Nou dit het ons redelik deeglik gepraat, maar daar's ook 'n ander kant en dit is goeders wat jy jouself permanent ontsê en dit is sonde. Ek as 'n kind van die Here, ek wil doelbewus die dinge wat sonde is uit my lewe uit hê. Ek onderhandel nie daarin, want dis die goed wat my seermaak. Dis die goed wat my huwelik laat skade ly. Dis die goeders wat my finansiële laat skade ly. Dis die goeders wat my kinders laat skade ly. Dis die goed wat my werk laat skade ly. Ek gaan nie daarin nie en ek as die Heilige Gees my op 'n ding wys, dan wat doen ek? Ek ontsê myself. Ek bely dit, ek sê vir die Here jammer en ek stop dit. Ek ontsê. Nog 'n ding, daar's dinge wat ons kan redeneer, maar dis nie regtig sonde nie. Maar ek ontsê myself dit want dit pas nie by 'n kind van die Here nie. Dit pas nie by 'n kind van die Here nie. Ek loop nou soos 'n kind van die Here. Ek praat nou soos 'n kind van die Here. Kan ek nog die ou goed doen?
wel eintlik nie. Ek behoort nie te doen nie. En net so dinge wat my weghou van die Here se dinge af, ek ontsem my daarvan. Ek ontsem my daarvan as iets my weghou van die Here se dinge af, as iets my weghou van die Here se kinders af, dan ontsem ek myself. Hoekom? Want ek doen dit nie vir hierdie lewe nie. Daar's 'n ewige lewe. Ek betaal die prys vir 'n groter prys. En dis wat ons doen.